Hierdie boodskap gaan aan my vrou, Mariska. Nou kon ons sien wat die darts voorspel het op hierdie 16e dag van 22 februari. Ek het 'n werk om te doen. En ek gaan die skatte op die aarde by mekaar maak. Maar ek moet 'n volk wat besig is om dood te gaan probeer wys dat Psalm 49 vers 10 vir hulle bedoel was. Ek wil vir die boervolk daar buite sê, sy het nooit nodig gehad om te werk nie. En sy het nie inkomste nie. Ek het julle op nodig. Om haar te help. Om na haar kinders te kyk. Terwyl hulle pa 'n werk gaan doen wat niemand anders wil doen nie. Ek gaan my stok, my staf optel, my wit kleed aantrek, en 'n baie moeilike werk doen. En vir 'n volk probeer wys, dat hulle nie Jeremia 8 vers 3 se dood moet kies, bo Psalm 49 vers 10 se lewe sonder dood nie. Ek gaan haar bank besonderhede hier so los op die skerm vir mense wat weet waardeur sy gaan. Ondersteun haar terwyl hulle pa dieselfde behandeling kry as wat die een kry by Golgotha deur sy volk. Vandag is nie 'n maklike dag nie.